Mamma, daar is geen risiko nie, maar die moontlikheid is baie groot. Kyk gou-gou hierdie mamma. As jy my nie ken nie, ek's Karen de Pre. Ek prys die Here vandag dat ek het die regte besluit geneem. Ek het gister alleen 'n $900 en 'n $600 sale gehad. Ek het die vorige dag 'n $900 sale gehad en vandag het ek 'n $300 sale en $300 sales. Ek het nog 'n $900 sale wat iemand by my wil koop teen Vrydag. Ek sê net dankie, dankie Here vir hierdie blessing. Hierdie is net een van ons mammas in ons groepe. Daar is mammas wat nou al hulle werke gelos het. Hoekom? Want hulle maak meer geld aanlyn as wat hulle gemaak het toe hulle salaris verdien het. En moet nooit sê dat jy as 'n gewone mamma dit nie kan doen nie. Want as jy 'n selfoon het en jy het 'n program, kan jy geld maak aanlyn. So stuur vir my hierso ja in die comments. Ek wil graag vir jou 'n gratis gids stuur en ek wil vir jou help en stap vir stap verduidelik hoe jy dit ook kan doen.